Goeiemôre, dit is Vrydagoggend. Ja, dis alweer Vrydag. Die 23ste Augustus 2024 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die groot rivier. As 'n mens in die plaaslike koerante lees, dis nou Suid-Afrikaanse koerante, dan is daar 'n ontstellende ding wat al hoe meer en meer na vore kom. En dit is die verval van ons eie mense. As ek kyk hoeveel moorde gepleeg word tussen ons eie mense, hoeveel aanrandings daar is, wat se chaos daar geheel, hoe ons eie mense verneek, hoe bejaardes, pensionarisse van hulle lewens spaargelde uit hulle getrek word en wat dit dan verloor as gevolg van vals skemas wat voorgehou word. Maar dis die een ding op die ander ding en ons kan dan tereg vir onsself die vraag vra, wat het skeef geloop met ons mense? Wanneer ek van ons mense praat, dan praat ek van ons tipe mense, ons wat behoudend is en dan die wat voorgee hulle is behoudend, maar op die ou einde van die dag tree hulle glad nie so op nie. Soos ek gesê het, moorde en aanrandings van vroue en sekerlik andersom vier hoogtyd. En dit staan uit en dit trek al hoe meer die aandag, die oog. Ons kyk na afguns en jaloesie. Die son word nie toegelaat om oor iemand anders te skyn nie. Ons gun mekaar niks. Daar's net afguns, jaloesie, sleg sê, sleg praat, afbrekende gesprekke oor 'n persoon en 'n mens vind dit ook toenemend op sosiale media. Maar miskien is dit omdat mense in staat is om hulle gesigte weg te steek, dat hulle so aanvallend en aggressief oorkom. Maar daar is nie meer verdraagsaamheid nie. 'n Wil om iemand anders se standpunt in te sien nie. Om dit te respekteer nie. Almal het tog 'n vrye keuse, 'n vrye wil. Maar is asof daar iets verskrikliks verkeerd geloop het in ons samelewing. Ons kan maar kyk na hebsug, eie gewin, 'n gejaag na geld, mammon, die geld afgod. Dis asof al die ander waardesisteme waaroor ons mense deur die eeue oor beskik het, net by die agterdeur uitwaai die oomblik as dit oor geld maak gaan. En ja, mense moet lewe en hulle die reg om geld te maak. Maar dit moet nie wees ten koste van ander mense nie. Dit moet nie wees ten koste van jou waardestelsels nie. Dit moet nie wees ten koste van dit waarmee jy gebore is nie. Jou inbors, die wie en die wat jy is nie. 'N Mens mag nie so wees nie. Jy mag nie net geld najaag, al beteken dit bedrog, valshede wat verkoop word, mense wat verneek word, dan is dit nie meer reg nie. Dan is dit nie meer hoe ons mense met mekaar behoort op te tree nie. Want daar is 'n ongeduldigheid, 'n onverdraagsaamheid teenoor ander mense. Hoe meer gejaagd die lewe raak, hoe meer lyks die kommunikasiemiddels raak tot ons beskikking, hoe groter is die onverdraagsaamheid wat ons teenoor ander wys. Dis asof elkeen 'n hou wil inkry, so 'n bedekte internet vuishou wil inkry om iemand anders by te kom,
Of is dit bloot 'n manier om jou eie swakhede te verdoesel dat ander in die proses moet skade ly? Maar ons kyk rondom ons en ons sien hoe mense werklik swaar kry, maar hoe hulle geïgnoreer word deur die res van hulle eie mense. Hoe daarop hulle neergekyk word. Hoe swak hulle behandel word. Dieselfde gebeur met ouer persone. Dis asof die jonge generasie net eenvoudig geen respek meer wil wys nie. En dan praat ek nie van almal nie, ek praat in die aard van die saak van sekere gevalle, maar is definitief in ons land aan die toeneem. Hierdie disrespek vir die dinge, die lewenswaardes wat van ons die volk gemaak het, wat ons is of wat ons was. En ons sal ergens vorentoe hande in eie boesem moet steek en sê, hoe swaai ons hierdie gedrag, hierdie wangedrag om, want dit gaan tot 'n katastrofiese einde van ons mense as 'n identiteit lei, as dit toegelaat word om net eenvoudig voort te gaan. Geslagsverskille, ons sien dat daai grense tussen die manlike en vroulike spesies van ons mense, hoe daai grense vernou. Ek lees in die koerant van hoe 'n man 'n vrou geslaan het omdat sy haar kaart nie wou deegaan nie of wou werk nie. Dis 'n absolute skande wat besig is om in ons land te gebeur. En elke mens behoort te gaan kyk na sy binneste en te vra, het ek vandag een vriendelike woord teenoor iemand anders gesê? Het ek 'n vriendelike woord teenoor die minder bevoorregtes wat rondom my is gesê? Of het ons net daaraan gedink, hoe kan ons 'n persoon verkleineer? Hoe kan ons 'n persoon sleg sê? Wat gaan aan met ons mense? Hoe werk dit dat 'n mens nie meer ordentlike gedrag kry nie? Want ergens het daar iets katastrofies verkeerd geloop. En ja, ons kan nou teruggaan en sê, dis toe ons beheer oor ons land verloor het in 94, die gevolge van die afwesigheid van 'n trots wat ons nie meer het nie, die feit dat ons enigste rede vir bestaan was, dan nou ook om te oorleef. Maar daar's 'n groter strewe om te integreer as om ons eie identiteit en kultuur te behou. En dis tog fataal vir enige groepering van mense as hulle identiteit verloor, waar taal, kultuur nie meer belangrik is nie, waar die herkoms nie meer belangrik is nie, waar die geskiedenis nie meer geag word nie, waar ons geestelike standaarde nie meer toegepas word nie, maar wat ons eerder beklei tussen mekaar oor hoe en waar ons moet aanbid. Dit het die groter prentjie begin oorheers. En 'n mens kan nie anders as om net te dink, op een of ander manier sal ons dit stopgesit moet kry. Want ons het navolgers geword van die VSA, ons het navolgers geword van Europa, ons is verlei op die breë pad, die maklike pad, die pad van die blink liggies en die wonderlike westerse klinkelende simbale. Dit is wat ons van koers afgebring het, die gemaklikheid van 'n TV kyk eerder as om te lees. Mense wat verkies om die geskiedenis te ignoreer, om verby dit te kyk, alles ter wille van
'n beter lewe in die sin van meer geld kry, 'n mooier motor te ry, 'n groter huis te koop. Dat 'n kompetisie begin ontstaan tussen ons mense, 'n ongesonde kompetisie. En dit kom nou al vir 'n klompie jare aan. My plaas se drade moet beter lyk as die volgende plaas se. My tuin moet beter wees as die volgende persoon se, en enige iemand wie se tuin swakker is as myne word afgemaak as sleg of verkeerd. Ons mense se inisiatiewe het daarmee saam by die deur uitgevlieg. Ons vriendelike vriendelikheid, ons menslikheid is daarmee heen. Ons medelewendheid is daarmee heen. En ons gaan nie hierdie dinge oplos as ons nie die aandag gee aan die oorsake daarvan nie. So ons moet 'n diepe ondersoek doen en sê, wat het veroorsaak dat ons vandag is wie ons is? Want as ons nie ons eie mense kan terugkry op dit wat ons waardes is nie, wat ons standaarde is nie, dan is daar geen hoop vir 'n toekoms nie. En dit begin in ons huise. Dit begin by die aanleer van ons godsdiens, ons aanbidding. Dit begin by die aanleer van ons geskiedenis. Bring trots terug na die kinders toe. Laat hulle trots wees op dit wat ons gedoen het in die verlede, nie net ons nie, maar die wat voor ons hierdie land getem het. Want ons het net eintlik in gemaklikheid kom lewe in 'n land wat klaar getem was. Miskien is dit een van die redes. Ons het te gewoond geraak aan gemaklik wees, aan 'n gemaklike lewe. En een of ander tyd gaan ons onsself verloor. As ons nie wakker word en begin opstaan vir dit waaraan ons glo, as ons nie iets gaan doen om dit waaraan ons glo te bewaar en te koester en uit te bou en te verbreed nie, dan sal ons ondergaan. Dan sal daar niks van ons oorbly nie. Ons sal nie meer 'n volk wees nie. Ons kulture, alles word beïnvloed. Dis asof alles meer gaan oor die lekker lewe, die plesierigheid wat in die lewe voorkom, en die wil om opofferings te maak raak al kleiner en kleiner. Gebruik hierdie naweek jou tyd om 'n bietjie na binne te kyk. En kom ons pak dan die nuwe week aan met oop oë om te kyk na die mense rondom ons, na die swaarder mense. Kom ons begin weer medelewend raak. Kom ons begin weer ons waardes eerste stel. Bou ons waardes op ons geskiedenis en bou weer trots. Want dan en slegs dan is daar hoop vir ons. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en geniet 'n aangename naweek. Mooi loop.